Lang oor. Wat 'n lang oor hier. Okay. Willie, vra 'n bietjie daai man met die kip. Hy is die man wat sê hulle spring hier. Vra, maar right next to you. Sorry. Ekskuus. Ek sal ons net maar dan agter. Dis hele hond hier so. Maar waar was hy gewees? Ek was hier besig. Ah, En die chicka kom hier verby my kom en toe steek hy vas en toe sê hy net weer weg. Het jy caps op hom? Nee. Ek weet nie wat ek voor die huis doen. Vra maar om verskoning om Wat se besigheid is dit? Dis my naam. Okay. Ek werk maar van die huis af en ek trou ook maar vir almal wat sy naam onderhou en weet en bly plek. Dus is 'n paar mense by my en ek so half bly dat nie op die dat hulle sukkel ook maar om goeders doen. Maar male en goeders doen daai. Asseblief my toe. Ek wil vra as hulle op kry wat ek ook kan om lei om kan daai maar my besigheid om die net nie dat hulle dan okay. Hierdie môre gesteek word nie. Maar dan ek trou ook maar hard om aan die gang te hou om werk in te kry en uit te sit. Ja. Werk hy hier so by julle of Nee, maar hy het ook nie aangekom, is my neef hier. is dit? Hy het nou eers aangekom en toe Ek my ouste boetie het my ge-WhatsApp. Toe sê hy vir my, ja, hoor hierso, het jy gehoor het met Leon wat sy storie gaan met Leon aan? Toe sê ek nee, ek het nie, maar toe sê ek van wat sy het my eers gesê. En toe ek terugkom, ek nie bou wat sy naam. Toe sê ek my wat sy naam, nee, hy blykbaar dat hy verdwyn of so. Okay. Ek is net bly jong, want ek wil nie deel wees daarvan nie. Alright, maar was hy nou hierso gewees by jou? Ja, hy was gisteravond al. Eergisteravond.